iets te zijn voor ik ga. Zal ik zonder blik of bloos mijzelf in die oomblik verloor? Dus onbelangrijk hoe ons lijkt, wat ons heet, die plek of tijd. Lieve mens, je moet mij geloof. En mag jij elke woord hoor. Ik wens voor jou dag breek, een eeuwig en stilte. Die zon wat op jou stoep komt dan. Zij oorneem bij die maan. Ik wens voor jou dagbreek en geliefde altijd na mij. Ik wens voor jou geloof, hoop, liefde, rust en vrede en eeuwig en stilte. Ik wens voor jou geloof, hoop, liefde, rust en vrede en eeuwig in stilte. Vrienden, familie, kan ek vra dat jy asseblief staan na die naaste familie in beweeg. Jy is welkom, Heywood gesin. If I had only known the last time would be the last time, I would have put off all the things I had to do. I would have stayed a little longer, held on a little tighter. Now what I'd give for one more day with you. Cause there's a wound here in my heart where something's missing, and they tell me that it's gonna heal with time. But I know you're in a place where all your wounds have been erased, and knowing yours are healed is healing mine. The only scars in heaven that won't belong to me and you. There'll be no such thing as broken. Maria het buite die graf bly staan en huil. Terwyl sy huil, het sy vooroor gebuk om in die graf te kyk. Toe sien sy twee engele met wit klere daar staan, waar die liggaam van Jesus gelê het. Een waar die kop en een waar die voete was. Hulle vra toe vir hom, "Mevrou, waarom huil jy?" Sy antwoord hulle, "Omdat hulle my Here weggevat het. En ek weet nie waar hom neergesit het of begrawe het nie." Nadat sy dit gesê het, het sy omgedraai en vir Jesus sien staan. Maar sy het nie geweet, en sy het nie geweet dat dit hy is nie. Jesus vra toe vir hom, "Mevrou, waarom huil jy? Vir wie soek jy?" Sy het gedink as die tuinopsigter, en sy het vir hom gesê, "Meneer, as u hom weggevat het, sê vir my waar, dat ek weet waar hy begrawe is, en dat ek hom kan gaan haal." En Jesus het vir hom gesê, "Maria." En sy het omgedraai, en vir hom gesê, "Rabboni," dit beteken leermeester. Is hierdie God wat u groet, genade en vrede, en liefde en barmhartigheid van die drie enige God, wat ook hier teenwoordig is. Amen. Ek gaan geleentheid gee vir Jacques Malan, om vir ons so huldeblyk te doen en bedankings te doen. Goeiemiddag allemaal. Ek is Jacques Malan, oom Gerts te stiefskoonseen. Ek wil julle graag vanmiddag namens die hele Heywood gesin hartlik verwelkom na die herdenking en die viering van die lewe van oom Gert Heywood.
Oom Gert was 'n ywerige leser en een van sy gunsteling skrywers was Wilbur Smith. Van die van julle wat hom goed ken, sal weet dat Oom Gert 'n amper volledige versameling van al die Wilbur Smith boeke op sy boekrak langs sy gunsteling leesstoel gehad het. Dit was vir my eintlik ironies dan, as ek gekyk het na vandag se datum, die 13de Januarie, presies 2 maande nadat Wilbur Smith op die 13de November oorlede is, en kort nadat die tyd dat Oom Gert uitgevind het van sy siekte. Gedurende die vakansie het ek deur my eie versameling Wilbur Smith boeke gegaan om te sien of daar enige boeke was wat ek nog nie gelees het nie. En ek het toevallig op hierdie boek afgekom wat Oom Gert vir my gegee het vir my verjaarsdag 'n paar jaar terug. Ek wil baie graag nou 'n inskrywing vir julle lees wat hy daai dag vir my geskryf het. Mei 2016. Hi Jacques, ou seun. Veels geluk met die herdenking van jou geboortedag. Mag jy 'n baie voorspoedige en mooi jaar belewe. As jy eendag te sterwe kom, mag jy die koninkryk van jou Skepper beerwe. Van Oom Gert. Oor die afgelope tyd het ek daardie laaste paar woorde gedurig in my kop herhaal. As jy eendag te sterwe kom, mag jy die koninkryk van jou Skepper beerwe. En dit is woorde wat ek vandag eintlik aan Oom Gert wil oordra. Oom Gert, jy was 'n wonderlike mens wat ontsettend lief was vir jou familie en jou vriende. Iemand wat enige iets sal doen om ander te help. 'N hardwerkende man met hoë morele standaarde en 'n getroue Christen. Soos ons vandag almal hier sit, is ons getroos met die wete dat jy nou die koninkryk van jou Skepper beerwe het. Ek wil nou namens die gesin en die familie 'n paar bedankings doen. Eerstens, 'n baie spesiale dankie vir die liefde en ondersteuning wat elkeen van julle vir Oom Gert, Tannie Anet, Yuri, Pieter, Sarita, Tannie Isabel, Tannie Hester, Oom Hendrik, Oom Jurg, Oom Jan, oor die afgelope paar maande getoon het. Die wete dat julle hulle in julle gebede gedraai het, het baie gehelp gedurende hierdie moeilike tyd en word regtig verskriklik waardeer deur almal van hulle. Baie dankie aan almal van julle wat van ver af gereis het om hier te wees. Daar's mense van die Kaap, van KwaZulu-Natal, van Gauteng en baie mense wat plaaslik vandaan kom. Ons weet, dit word regtig waardeer dat julle vandag hier is en ons hoop dat julle reis veilig terug na julle bestemmings. Aan die NG Kerk Protea Park en Dominee Willem Pretorius wat vir die diens vandag. Ek is seker ons gaan Dominee se woorde vandag te harte neem en dat ons vandag sal huis toe gaan met 'n baie warmer gevoel in ons harte na die verlies van ons geliefde. Aan dokter Pretorius, die onkoloog wat Oom Gert behandel het. Die dokter het vandag een af oop kaarte gespeel met Oom Gert en nie vals hoop gegee nie met onnodige behandeling nie. Dit sou Oom Gert se laaste tyd saam met ons net meer hartseer en vir hom ondraaglik gemaak het. In Engels praat 'n mens van 'n dokter se bedside manner. En die sorg en omgee van dokter Pretorius vir Oom Gert en almal wat hom by die hospitaal ontmoet het, was baie spesiaal. Aan Pegleraai Hospitaal en al die verpleegsters en staf, dankie dat julle so professioneel vir Oom Gert gesorg het. Die deernis wat julle aan Oom Gert en sy geliefdes vertoon het, het baie vir hulle beteken. Veral aan die einde, toe die verpleegsters gedien deur die COVID-tyd toegelaat het, dat almal langsom by sy bed kon wees. Aan Kalewie Blomme, dankie vir die pragtige blomme en die reikers wat vandag hier in die kerk is. En dan van Tannie Anet af, baie dankie aan Yuri, Pieter, Sarita en al Oom Gert se broers en susters vir hulle liefde en ondersteuning wat hulle vir haar vertoon het. Sy is baie lief vir julle en waardeer al die liefde en ondersteuning aan haar. En dan ook 'n baie spesiale woord van dank van Tannie Anet af aan Isel wat haar bygestaan het met liefde en ondersteuning in die afgelope paar weke. Dit is baie moeilik en hartseer om alleen te wees na al die jare saam met Oom Gert
En om Zel by haar te hê, het hierdie moeilike en hartseer tyd makliker gemaak. Ek handig nou weer terug aan Dominee Pretorius, maar weer eens dankie aan almal vir julle. Dankie, Jock. Namens die familie lees ek graag die volgende briewe. Lewensmaat, raadgewer, rigtingwyser, motiveerder en vriend. My liefste lief, ek kon jou groet en by jou wees om jou dankie te sê vir al ons goeie jare wat ons saam kon wees. Woorde kan dit nie beskryf nie, jou liefde vir my en wederzijds was onbeskryflik groot. Ons vakansies was so wonderlik om al die tye in die natuur net te kon sit en gesels en na al die staaltjies luister wat jy my vertel. Dood verander alles. Hoe ek oor goed dink, hoe ek oor goed voel, mis jou stem, jou raad, jou stories. Tyd verander niks. Dit word dalk beter of mens raak dalk daaraan gewoond, maar ek mis jou vandag steeds net so baie soos die dat of die dag wat jy weg is. Weereens dankie my lief, dat ek jou myne kon noem, vir altyd jou sterretjie, tot ons mekaar weer styf kan vashou, rus sag, my lief, Annette Haywood. Dankie pa, vir die bousteene wat pa gegee het, om my lewe mee te bou. Dankie vir al die wysheid, liefde en raad, ek gaan het mis. Liefde, groete, tot ons mekaar weer sien, Yuri Haywood. Pa, jy het vir ons soveel gedoen en beteken in ons lewe. Pa het ons kinders toegerus met 'n betroubare kompas om te seil op die oseane van die lewe. Soms as daar groot storms gekom het, kon ons mekaar net vertrou op daardie kompas, wat se ware noord God ons Vader wys. Dit het ons altyd weer in kalm waters gebring. Pa was die een wat my aangemoedig het om my droom te volg. Dit was 'n lang en 'n moeilike pad, maar die dae wat dit swaar was, het pa my altyd moed ingepraat om nie my skouers te laat hang nie. Ek sal pa ewig dankbaar wees vir pa se raad en wysheid op my lewenspad. Daar is soveel dinge wat ek en Jandrey kan oordra aan Emma en Olivia, waarin pa se nalatenskap sal voortbestaan, in eer vir nog vele generasies, Pieter Haywood. Pa was my go-to guy. As ek onseker bang of opgewonde was, het ek pa gebel. Hoe doen ek dit sonder pa? Pa het soveel vir ons gedoen en beteken. Woorde is te min om dit te beskryf. Ek mis pa al klaar. Die laaste tyd wou ek gereeld daai oproep maak na pa. Daar was soveel wat ek nog wou sê en wou deel met pa. Pa se tyd was te kort hier by ons, maar ek weet pa is nou sonder pyn. Rus en vrede, pa. Ons sal okay wees, lief pa altyd, Sarita Oosthuizen. Pa, hoe doen 'n mens die? Hoe beskryf 'n mens in een klein boodskap wat so 'n ongelooflike man oupa was? Ek sal altyd onthou hoe oupa my geterg het, grappies gemaak het en gepreek het oor skoolwerk en hoe ek moet wegbly van boyfriends af. Soos oupa altyd sou sê, ek sal altyd al die jagstories onthou wat oupa my vertel het, al die lesse wat oupa my geleer het. Ons sal altyd lief wees vir oupa en oupa altyd mis. Elismarie Oosthuizen, baie dankie vir al oupa se liefde en memories en dankie vir die rol wat oupa in my lewe gespeel het. Oupa kon my so lekker laat lag. Ek dink ek kan vandag sê dat oupa 'n baie goeie oupa, pa, man en oom vir die Haywood gesin was. Oupa sal vir altyd hier in ons harte bly en harte wees, Emma Haywood. Ons was almal baie lief vir oupa. Wens net ek kon goodbye sê. Oupa was snaaks en het baie grappies gemaak. Hy was baie liefdevol. Ek mis hom so baie. Olivia Haywood. Ek vra dat ons net so bly sit en dan gaan ons hulde bly kyk. Sak my hand nederlei.
hier rondom my, maar ek lê en staar na niks. Sand wat val deur die uurglas en ek, gedagtes weeg op 'n droomskip se dek. Vreedsaam word jy een, lees die see met die reen. Reis na plek waar ek vir jou liefde sal wees. Vrygemaak van die nag se klou, wieg met 'n glimlag in 'n wolk se val. Onbepaalde stilleen tussen vrede en onrus so klein. Die liefde soos beloof. Ek was bakkie so greep, het sagkies laat gaan. Ek sweer alleen in die mens bestaan. Wanneer die aand weer kom, verwaar die droom die dag se son. Wanneer die aand weer kom, verwaar die droom die dag se som. O, vergeef my al my sondes, dan leg ek my pyn neer. Soos vroeër aande, maar die vuur is in my kop en 'n ysige wind skroei my hande vas om die beker met dop. Die ryp is 'n vlam om my voete, maar die koue brand in my bors. En ek drink en ek dink aan die soeter wyn teen die groter dors. Met 'n koue hart tot die môre uur drink ek teen die vuur in my kop. En ek voel die koue, ek voel die vuur vreet my stuk stuk op, vreet my stuk stuk op. Wereld gevoeter, daar's te veel met die mense gemors. En ek drink en ek dink aan die soeter wyn teen die groter dors. Met 'n koue hart tot die môre uur drink ek teen die vuur in my kop. En ek voel die koue, ek voel die vuur vreet my stuk stuk op. En die helde na al die geploeter lê diep in die aarde se kors. En ek drink en ek dink aan die soeter wyn teen die groter dors. Met 'n koue hand tot die môre uur drink ek teen die vuur in my kop. En ek voel die koue, ek voel die vuur vreet my stuk stuk op.
met 'n koue hand tot die môre hier. Drink ek teen die vuur in my kop en ek voel die koue, ek voel die vuur vreet my stok stok op. Ek voel die koue, ek voel die vuur vreet my stok stok op. Here, U is hier. U was nog altyd hier. Die pad op aarde het U geloop met voete en sandale, kaal voete. Die trane het U saam gehuil en die lag het U saam gelag. U ken my en U ken elkeen van ons wat hier sit. Dit wat ons inbring, lê ons voor U neer, Here. Ons vra dat U dit sal oopbreek in die woord, deur my. Mag die woord nooit stop by elkeen wat hier sit nie, maar uitgaan na die wêreld toe. Sodat elkeen die uitnodiging sal ontvang om deel te wees en deel te word van die koninkryk van God. In Jesus naam. Amen. Ek dink baie keer as ons groot word in die kerk, dan kry ons 'n prentjie van God. God is hierdie een wat vir ons 'n paadjie gemaak het. Hy het vir ons 'n paadjie beplan. Soos leer ons kinders ook, daar's 'n pad. God het 'n paadjie vir jou beplan. En dis baie keer dan, ek dink nie ons dink altyd daaroor nie, maar dan neem ons dit aan, so ons loop nou maar op hierdie paadjie. Jy kan nou aftoel, maar hier's hierdie paadjie wat God vir ons kom leer het om te loop. En ek dink baie keer wanverstaan ons hierdie paadjie, want hierdie paadjie is baie keer vir ons dat wanneer God by ons loop, is hierdie paadjie maklik. Want dis wat hy eintlik kom doen het. Hy het hierdie paadjie vir ons net kom maklik maak. Hy het vir ons aarde toe gekom sodat hy dinge vir ons net makliker eintlik kan maak. En ek dink in 'n manier bid ons dit, in 'n manier loof en prys ons hom daarvoor en ons glo dit en ons glo dat dit is sy rol gewees op aarde. Jesus het gekom om saam met ons die paadjie te loop en hierdie paadjie is eintlik 'n maklike paadjie. Dis eintlik nie 'n moeilike paadjie nie. En baie keer dan hak ons vas in voorspoed en ons sê maar as ek voorspoed beleef, beleef ek God is by my, God is met my. God is saam met my. Dit is so. Maar ek dink dit is die enigste maatstaf om te weet dat God saam met jou stap en dat jy op die regte pad stap nie. Ek wil vanoggend of vanmiddag wil ek eintlik vra of is jy op God se pad? Want hoe lyk God se pad? So dalk is daar nie een paadjie nie, dalk is daar twee. Dalk is daar twee paadjies en hulle loop in totaal teenoorgestelde rigtings in. Die een loop daai kant toe en die een loop daai kant toe. Die een pad is die pad wat ek wil hê. Dis die pad wat ek sien waar ek by wil uitkom, dis die pad wat ek vir myself wil hê. Hierdie pad is geneig om my in te sluk. Hierdie pad is geneig om my vol te maak en my so te maak dat ek op die einde half beter word as die rondom my. Hierdie pad het ek my eie maatstawwe en my eie goed wat ek vergelyk en ek meet myself teen wêreldse standaarde. Hierdie pad hou ek aan vir myself sê ek kan beter, ek kan vinniger, ek kan nog meer. Ek kan beter lyk. Ek moet beter lyk. Ek kan meer verdien. Ek moet meer verdien. Ek moet ook 'n beter pa wees, ek moet 'n beter man wees, ek moet. Hierdie pad stop nooit nie. Ek dink hierdie pad lei ons in 'n manier tot by die dood. Maar hierdie pad is eintlik in 'n groot manier die maklike pad, want ek het my eie reëls en my eie maatstawwe waarvan ek sê dit is wat sukses is en dit is waarby ek moet uitkom en as ek daarby uitkom is ek suksesvol, maar ek kan nog meer en ek kan nog beter. Hierdie pad se hoofkenmerk is ek. Ek loop hierdie pad. Baie keer verwar ons dit en sê God stap saam met my hierdie pad en dis hoekom ek die hele tyd voorspoed beleef. God stap saam met my. So ek kry meer, ek het meer, ek verdien meer, want God stap saam met my. Die ander pad, dis die hartseer pad, dis die grondpad, dis nie die lekker pad nie. Dis wanneer jy van die teerpad afklim, waar jy hard ry, waar jy achteruit gaan. Dis die pad waar jy goed verloor, fisies, emosioneel. Dis die pad waar jy seer kry.
Dis die pad wat jy seer kry in verhoudings. Wat jy liefhet, jou hart breek en jy leer om te vergewe. Dis die pad waar jy goed verloor soos karre en huise, dit gebeur. Dis die pad waar jy siek word. Hierdie pad lei ook tot die dood. En ek wonder wat se pad het Jesus vir ons kom wys. Toe hy aarde toe kom, het hy half eindelijk vir ons hierdie twee weë kom neerle en sê, oké, okay, wat een wil jy stap? Hierdie ene is lekker, want hierdie ene het jy beheer. En hierdie ene, elke keer as jy iets bereik, kan jy net nog een doelwit stel en jy kan meer en meer behaal en meer sukses kry. Maar hierdie ene, hoe verder jy in hierdie pad stap, hoe meer gaan jy verloor. Wat een wil jy stap? Jees, ek denk ek so sê daai een. Ek so daai een stap. Jesus verlaat die veiligheid van die hemel. Daar die hemel is perfek. Hy verlaat die veiligheid van die hemel, daar waar alles is, alles wat hy nodig het, en hy kom aarde toe. En dan is hier die twee weë voor hom wat hy kan kies. En watter een kies hy toe? Hy kies nie die ek nie. Hy kies die ander een. Waar in die Bybel staan daar dat Jesus vir mense gesê het, kom kyk wat gaan ek nou reg kry. Kom kyk wat gaan ek volgende doen. Kan ek julle vermaak? Kan ek het vir julle makkeliker maak? Kan ek het vir julle beter maak? Wat kan ek nog doen? Wat kan ek nog doen? In sy eie lewe het hy verloor. Al hoe meer en meer en meer. Alhoewel hy ten volle die reg gehad het om te kry. Meer en meer en meer. En dis eintlik wat ons kom leer het, is dat koning gaan nie oor hoeveel ek het nie, maar hoeveel ek weggee. Gaan nie oor wat ek verdien nie, maar hoe groot en hoeveel ek kan weggee. En ek denk baie keer verwar ons hierdie twee paai. Die uiteinde is, dalk het ons nie 'n keuse nie. Want ons wil hierdie pad stap. Maar die lewe, het ons 'n manier om ons op hierdie pad te vat. Die grondpad. In hierdie grondpad het die Here kom sin sit. En hierdie een het hy nie kom sin sit nie. Die materialistiese wêreld een het hy nie kom sin sit nie. En hierdie een het hy kom sin gee. Nou sê jy maar hoe? Dominee, hoe kan jy sê daar's sin? Hoe kan jy sê daar's sin in kanker? Hoe kan jy sê daar's sin in lyding en hartseer? Hoe kan jy sê daar's sin in vergifnis? Dat jy iemand moet jammer sê as hulle jou goed gevat het. Hoe kan jy sê daar's sin as jy sien hoe iemand swaar kry? Jesus, en dan kan mens seker maklike eenvoudige antwoorde gee. Maar dit het Jesus nooit gedoen nie. Hy het nooit kom sê, hier is die eenvoudige antwoord nie. Wat hy kom doen het, is hy het self daai pad kom loop. Toe hy aarde toe kom, toe kies hy om al hoe minder te word, Filippense 2. Hy wat goddelike gestalte was, het gekies om sy lewe neer te lê, slaaf te word. Hy het mense begin dien. Toe hy slaaf word, toe kies hy om hulle verder te dien. Hy kies om gehoorsaam te wees aan hulle, hy kies om hulle nood te hoor. Hy kies om uit te reik, hy kies om hulle hartseer en pyn in blydskap te verander. Hy kies om te huil by Lazarus se graf, hy kies om saam met gewone vissermense te stap. Hy kies om al daai goed te sien. Tot hy op die ou einde deur sy eie mense gegooi word, geslaan word, vasgebind word, by die vuis geslaan word, opgespoeg word, sy eie kruis moet dra, geslaan word met 'n sweep, tot hy op die ou einde aan die kruis beland. En ek dink die disippels sit met daai twee vrae, maar jy het dan gekom, Here, om die lewe vir my makliker te maak. Maar daar hang jy. En toe hy sterf, toe dink ek, dis alle hoop verby. Want jy dan nou gekom om eintlik die lewe vir my makliker te maak. En 3 dae later word alles in 'n hele nuwe prentjie omskep, wanneer hy opstaan uit die dood. Ons is die enigste geloof wat sin maak met lyding. Ons is die enigste geloof wat sê, God, kies nie om op 'n afstand te bly nie, maar hy kom loop saam met my op die grondpad van die lewe. God kies nie om daar in die veiligheid van hemel te bly en neer te kyk en te sê, ek sal 'n bietjie kossies vir jou gooi of ek sal dit vir jou gooi nie. God kies om saam met my die pad van lyding te stap. Die pad wat ons elkeen stap. Nou, hoe weet ek dis 'n pad van lyding? Want daar's 'n toneel in die Bybel wat heel aan die einde afspeel. Dis hier wanneer
hulle sê wanneer alles nou verby is en ons kom in die heel aan die einde van hierdie fliek wat ons die lewe noem, hierdie heel laaste toneel, wat gebeur? Hoe gebeur het daar by die finale oomblik? In Openbaring 5 lees ek dit. So Johannes is 'n besoeker hier in die hemel. Hy sien wat gebeur heel aan die einde van alles, van die lewe, van na die dood, na alles, sien hy wat gebeur. Hy sien God sit op die troon, en ons 'n mooi beeld daarin, God sit op die troon. Nou wanneer iemand sit, is hy gewoonlik nie bekommerd nie. Wanneer iemand rond staan en skarrel, is hy bekommerd. God sit, want hy is in beheer. So dis hoofstuk 4, God sit op die troon. En dan kom al krisis in hoofstuk 5. Hy sê in die regterhand van hom wat op die troon sit, God het ek 'n boekrol gesien. Nou boekrolle was algemeen in hulle tyd, onthou hulle het nie 'n Bybel gehad nie. Dit was maar sulke papierrolle of blaaie en dit was so opgerol en dan het hy 'n seël gedruk. Daai seël was gewoonlik van 'n koning of 'n goddelike gesag of iets wat sy ring gevat het en met daai soos kers vas of olie het hy dit so verseël. Nie enige persoon kon dit oopmaak nie, net iemand wat van waarde is kon dit oopmaak. So hulle het dit verstaan as hy dit sê. Nou hierdie boekrol is daar en hy sê voor en aan die agterkant is hy vol geskrywe en daar's 7 seels wat goed verseël is. Toe het ek, dis nou Johannes, ek sien 'n sterk engel wat met 'n harde stem uitroep: "Wie is waardig om hierdie boekrol oop te maak en die seels daarvan oop te breek?" Maar niemand in die hemel of op die aarde of onder die aarde was in staat om daarin te kyk nie. Dit is toch al belangrijk, want dit is in die hemel. So die antwoord vir die hele lewe en vir alles wat aangaan, lê in hierdie boekrol. En in die hemel waar God is, is niemand by magt om hierdie boekrol oop te maak nie. Van al die groot figure, Elia, Moses, almal is daar nie iemand waardig nie. En dan hoofstuk 5 vers 4, ek het baie gehuil, omdat daar niemand gekry is wat waardig is om die boekrol oop te maak en daarin te kyk nie. En dan hierdie vers 5 vers 5. Toe sê een van die ouderlinge vir my: "Moenie huil nie. Kyk, die leeu uit die stam van Juda, die afstammeling van Dawid, het die oorwinning behaal en hy kan die boekrol met die 7 seels oopmaak." Moenie huil nie. Hoekom moet jy nie huil nie? Want in die hemel staan nie plek vir trane nie. En dan kom Jesus in. En Jesus stap nie in vol met klomp goed nie. Hy stap nie in met waantjies en met besittings en met dinge nie. Hy stap nie in as hierdie gespierde, triomflike soldaat nie. Hy stap nie in as iemand wat het gemaak het in die lewe nie. Hy stap in die hemel in, stikkend. Gaat in sy hande, gaat in sy voete, gaat aan sy lyf. Hulle het na sy dood, het hulle hom so gesien ook. Thomas sê, maar is dit jy? Dan sê, sit jou hande in my hande, dan voel jy. En op die ou einde, het God ons dit kom leer, om te sê, ek kan op hierdie aarde leef, hierdie pad, ek kan, hy lei tot die dood, maar hierdie pad gaan jou nooit vrede gee nie. Want jy sal altyd meer wil hê, jy sal altyd meer wil bekom, jy sal altyd ergens nog iets wil bereik, maar hierdie pad sal jy vrede kry. Want hoe meer jy lyding ervaar, hoe meer word jy afhanklik van God. Hoe meer goed jy weggee, hoe meer sê jy, Here, U is my God, U voorsien. Hoe meer jy by mekaar maak, hoe meer sê jy, Here, ek kan sonder U. En Jesus het gekom en hy het alles kom weggee, selfs sy lewe op die ou einde aan die kruis. Om vir ons te wys dat die lewe nie gaan oor wat ek by mekaar maak of wat ek het nie. Maar die lewe gaan oor hoe ek my lewe neerlê. En Gert het sy lewe neergelê, fisies, emosioneel, vir sy gesin, vir sy familie. Maar dis die pad wat ons elkeen moet loop. En daar's sin daarin. Want Jesus het dit kom loop en hy het vir ons kom wys. Hy het vir ons kom wys dat nie een van ons gaan sterf in hierdie triomflike oomblik nie. Maar dat hy die dood oorwin het en as 'n gebreekte persoon in die hemel instap. En daarom weet ons dat die dood nie die finale hoofstuk is nie. Ek stap hierdie pad en die dood is nie die finale hoofstuk nie. Die dood is die hoofstuk
waar ek uiteindelik alles oorgee vir die Here. En vriende, mag ons al hoe meer en meer lewe en 'n lewe leef waar ons ons lewe aflê en weggee. Vir ander mense, vir mekaar, vir ons families, vir ons kinders, vir die rondom ons. Want die pad wat ons gaan stap is eintlik die pad van lyding. En lyding is okay, want God ken lyding. Hy het dit self geloop. En dis seker een van die grootste en belangrikste dinge hoekom ek 'n Christen is en glo in die Here. Omdat my Here, ons Here, gekies het om saam met my die pad van die dood te loop. Ja, hy kom stap saam met die pad van die goeie, van die geluk, van die aardse goed. Maar hy kom stap saam met my in die hospitaal, wanneer ek chemo kry. Wanneer daar niks is wat my mee beskerm nie, dan is God daar. Hy kom stap saam met my wanneer ek iemand begrawe, want hy self was daar. Hy kom stap saam met my wanneer hy langs 'n graf en langs 'n kus sit, want hy self was daar. Maar hy self het ook die antwoord kom gee deur te sê, dit is nie verby as dit by die dood kom nie. Want die finale hoofstuk, die boekrol, is oopgemaak. En die lewe, alles wat ons is, is in die hand van Jesus Christus. Amen. Here, lei ons om ook die pad te stap, om te sê, die lewe gaan nie oor my nie, maar het gaan oor wat ek neerlê en wat ek weggee. Baie keer kom siekte in ons lewe om ons te herinner dat ons nie in beheer is van ons lewe nie, Here, maar dat U in beheer is van die lewe, want hoe meer ek verloor, hoe meer besef ek is afhanklik van God en niemand anders nie. Hoe swakker ek word, hoe sterker word U. Hoe meer ek sterf, hoe meer lewe U in my en deur my. As ons vandag hier sit en iemand groet, dan weet ons, dis nie die finale hoofstuk nie. Ons weet, dis die moment waar die boekrol oorgegee is en U maak die boekrol oop. Dis die moment waar ons aan die feesmaaltafel aansit. Gebreek, stikkend, maar ten volle heel. Die doppies is dalk gekraak, maar die wese, die ek, is ten volle genees. Openbaring 21 sê vir ons, daar is geen pyn, smart of lyding nie. Dis die plek waar alle trane opgedroog is. Dis die plek waar nie plek is vir verdere lyding nie, want lyding is verby. Help ons om te sien dat in hierdie aarde is daar lyding. My rol as gelowige is om as oorwinnaar te leef, ten spyte van lyding. Om te lewe met die wete dat ek sal sterf, maar om te lewe met die wete dat wanneer ek sterf, dan heers U en dan leef U. Help ons, Here, om te besef dat U God is, en dat U in beheer is, nie een van ons is in beheer nie, al voel dit of ons is. Dankie, Here, dat ons 'n oupa, 'n pa, 'n eggenoot kan oorgee in U hande. In Jesus naam. Amen. Skus, ek kan nie onthou nie, maar sing ons die oorwinningslied. Ja, ek het dit ook so. Okay. Vriende, ek dink dit is baie gepas dat ons staan en saam die oorwinningslied sing. Hier kan maar staan. Halleluja, loof en prijs om alle.
vrede is ons vesting wat vir altyd sal bly staan. Hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vijand reeds verslaan. Hy is die rots wat ewig staan. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Om halleluja, hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied en vir jou hande op na bo. Blaas basyne, slaan op tromme en kom dans voor God se oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo. Want sy woord sal ewig staan. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Loof om, prijs om, halleluja. Sy woord sal vir ons die seën uitspreek en dan gaan ek vraag dat jy elkeen direct daarna sit en dan gaan die naaste familie eerste gevolg deur elkeen wat wil dan kom vorentoe kom die aansteker vat en 'n kers aansteek omdat die dood oorwin is en die lig ewig brand. Weet dat die Here jou seën met ongemak oor maklike antwoord oor halwe waarhede en oppervlakkige verhouding sodat jy die diepte van jou hart kan leef. Weet dat die Here jou seën met woede oor onreg, onderdrukking en die uitbuiting van mense, dat jy kan lewe vir geregtigheid, vryheid en vrede. Weet dat die Here jou seën met trane om te stort vir mense wat pyn, verwerping, honger en oorlog ervaar, sodat jy 'n hand kan uitreik en hulle pyn in blydskap kan verander. En mag die Here jou seën met genoeg dwaasheid om te glo dat jy 'n verskil in hierdie wêreld kan maak, sodat jy dinge kan doen wat ander mense gedink het nie moontlik is nie. Weet dat die Here voor jou is om die pad vir jou gelyk te maak. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Die Here is onder jou om jou te dra as jy sou val. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is bokant jou om jou te seën. Die Here is in jou om jou te lei en jou te troos. Die drie enige God is by jou van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Julle kan sit en dan gee ons vir die naaste familie eerste geleentheid vir elkeen en dan vir elkeen van julle. Julle kan kom aan net, julle kan.